As jy iets sou verander, wat sal dit wees? Wel, ek het definitief 'n groot verandering aan die einde van 2025 gemaak wat my baie opgewonde het. En ek is weer 'n besigheidseienaar. En weet jy wat? Die Here is saam met my in hierdie besigheid en hy is die CEO van my besigheid en alle lof en eer aan hom. Ek is 'n doodgewone mamma wat net ook iets wou doen om 'n bydrae te lewer en vir myself 'n inkomste te verdien en vir my gesin 'n inkomste te verdien. Ek het twee tienerseuns en soos julle weet, tieners het heeltemal hulle eie lewens. Hulle doen heeltemal hulle eie ding elke dag. Daar's weer 'n opgewondenheid in my, 'n doel om op te staan in die oggend en om my Bybelstudie te doen en tyd saam met my Here te spandeer en daarna my video te kyk wat ek moet doen vir die dag en my video's te maak en aan te gaan. Dit is net vir my regtig lekker. Dit is ook 'n geleentheid om my stres minder te maak, om my rekeninge te kan betaal, om 'n inkomste te kan genereer vir my en my gesin. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Ronel. Ek is 'n enkel mamma van twee tienerseuns en ek het verlede jaar my werk verloor en ek het net besluit ek gaan nie lê nie. Iewers moet daar iets wees. Daar moet iets wees om meer inkomste te kan verdien. Kom kyk wat ek doen. En as jy belangstel, tik beter en jou nommer en in die comments en ek kontak jou.